Goeienaand, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Lekker is het weer vanavond om saam met julle hier op Kruiskyk te kan wees en naar die woord van die Here te kan kyk. Mag die Here jou seën met hierdie boodskap, mag God jou met sy liefde aanraak, mag die Here jou deur sy Heilige Gees versterk en ondersteun in hierdie boodskap. Goed, ek wil vir ons boodskap vanavond, wil ek die titel gee, Wees gereed. Nou, voordat ek enig iets verder op die titel sê, kom ek lees vir ons Lukas 12 vers 32. Moenie vrees nie, klein kuddekie, want julle Vader het 'n welbeha daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Verkoop julle besittings, gee almoese, maak vir julle beerse wat nie oud word nie en 'n skat wat in die hemel wat onuitputlik is, waar geen dief by kom of mot verteer nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Ek wil hê ons moet aan hierdie gedeelte moet ons dink waar hy eerste hier sê, moenie vrees nie, klein kiddekie, want julle Vader het daarin 'n welbehaag gehad om die koninkryk aan julle te gee. Dit is die eerste ding wat jy vanaand moet verstaan in hierdie boodskap van wees gereed, dat dit is God se hart, dit is God se plan. Hy het eintlik 'n welbehaag daarin, 'n soeke daaraan om aan jou die koninkryk van die hemele te gee. So ek wil baie graag uit hierdie staanspoor uit vanaand met hierdie boodskap met elke een van julle praat. Dan kom hy, dan sê hy, verkoop julle besittings om die koninkryk van die hemele te kan beerwe. Hier kom na hierdie ding dat God het 'n welbehaag om die koninkryk aan jou te gee. Kom hy en hy sê, verkoop julle besittings, gee almoese, maak vir julle beerse wat nie oud word nie, 'n skat in die hemel wat onuitputlik is. Verkoop julle besittings. Wat bedoel hy? Bedoel die Here, jy moet nou onmiddellik gaan en jou goed op jou bakkie by jou huis gaan laai en gaan verkoop alles wat jy het. Dis nie wat die Here bedoel nie. Die Here het in sy hart wat hy hiermee bedoel is, dat jy moenie vas in jou aardse besittings wees nie. Soveel so, dat jy dit so probeer heeltyd behou met alles wat in jou is, dat het inmeng met jou verhouding met die Here nie. So ons moet eintlik ons losmaak van ons aardse besittings, soveel so dat as die Here sê, gee R1000 vir Saartjie, dan gaan jy en jy gee vir haar R1000. Of as die Here vir jou sê, sien jy die motorfiets van jou wat onder die afdak staan, jy gebruik hom nie so baie nie, jy het hom nie werklik nodig nie, maar jou mede vriend en broer in die kerk het nie vervoer nie, vat hom en gaan gee hom vir hom. Kan jy sien, verkoop julle besittings, hierdie aarde met sy dinge hou jou nie vas nie. Amen. Want hy sê, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Nou ek wil met hierdie boodskap vanaand wil ek vir ons van wees gereed, wil ek vir julle sê, kom dat ons losmaak van aardse dinge en ons eerder vasmaak aan die hemelse. Julle, daar is 'n koninkryk wat vir ons wag en daarom moet ons eerder vir ons 'n skat in die hemel opbou. Amen. Goed, tweede gedeelte, Lukas 14 vers 27. Jou Vader het 'n welbehaag daaraan om die koninkryk aan jou te gee. Goed,
Dit was ons vorige vers. Nou sê hy hierso in Lukas 14 vers 27. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers en sit en die koste bereken of hy die midde het om dit uit te voer nie, sodat as hy die fondament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien nie met hom sal begin spot en sê hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Dan in die selfde gedeelte, dan kom hy weer in vers 33, net twee versies af. So kan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings, my disipel wees nie. Nou wil ek weer eens sê, daai wat hy sê, so kan nie almal van julle, julle wat van al julle besittings afsien, my disipel wees nie. Sê die Here nou vir jou, gaan huis toe, gaan verkoop jou huis, gaan verkoop jou kar, gaan verkoop jou bed, gaan verkoop jou klere, gaan verkoop alles wat jy het, sodat jy daar naak staan, dat jy niks het nie. Nou sê die Here, nou kan jy alleenlik my disipel wees. Nee julle, dis nie wat die Here hier sê nie. Dit is 'n afsien van die vashou in jou hart, van jou besittings, dat jy dit wil vashou in dit, en as jy na jou besittings kyk, dan meet jy jouself aan die besittings wat jy het. Die woord van die Here sê, 'n man se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Dit moet wees 'n losmaak in jou hart van jou besittings. Beteken nie, jy mag hulle nie hê nie. Het so 'n tipe losmaak van jou besittings, dat as iemand iets nodig het, dan jy vry in jou hart, sê, weet jy wat, wat myne is, is joune, hier my vriend, gaan en wees geseend, en jy gee van daai dinge vir hom. Amen. So, en neem op elke een, hy sê, elke een wat nie sy kruis opneem, en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. So julle, wat is 'n kruis? Dit is 'n doodmaak van self. En 'n kruisdood is 'n starige dood. So, dis 'n proses deur jou lewe, wat jy die begeerlikhede van die vlees stelselmatig meer en meer en meer begin doodmaak in jou lewe, sodat jy meer kan word soos wat Jesus is. Amen. Goed, Matteus 6 vers 21. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Julle, kom ek gaan vir julle sê, ek het vanaand met hierdie boodskap, ek het nie hierdie skrifte gaan uitdink, daai een sê dit, toe gaan soek het nie. Soos wat ek gebid het vir hierdie boodskap vir ons vir vanaand, het ek gesê, Here, wys my waar toe begin ek so een vir een op hierdie skrifte oopmaak. Die Here is baie ernstig dat ons moet losmaak in ons hart van ons aardse skatte, 'n tipe van verkoop in jou hart jou aardse skatte, sodat as jy vir die boemelaar op die straat iets moet gee, is jou hart oop om dit te gee, want jy sien dit nie meer as joune nie, maar die Here sinne. So, as jy 'n ekstra voertuig het en jou broer het nood, dan vat jy die voertuig en jy gee dit vir hom. Dis nie vir jou 'n probleem nie, jy's nie vasgemaak daaraan nie, jy's nie besitlik en dit is jou eie nie. So, kry net die boodskap wat die Here vir ons gee, want hy sê, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Jy sien, as jou skat die koninkryk van die hemele is, dan gaan jy maklik van aardse dinge kan ontsla raak. Maar as dit nie die koninkryk van die hemele is nie, gaan jy aan die goed wil vashou. En al sien jy nood, gaan jy nie wil gee nie. Kan jy sien wat wil Jesus in ons harte wek? Nou sê hy, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. En ek kan ook nou nie help om hierna te kyk nie. As jou oog reg is, as jy behoefte sien en dat jou hart wil gee, dit is as 'n lamp van liefde wat in jou skyn om die behoefte te kan invoorsien, dan sê hy, as jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. En uit hierdie gedeelte is daar baie fasette en baie boodskappe van om 'n donker oog of 'n donker liggaam te kan hê, want dit kan sonderige dinge wees wat ons ook najaag, wat vir jou 'n donker oog en 'n donker liggaam kan gee.
Nee, so, maar in hierdie geval om een oog te kan hê wat verlig is met die liefde van Jesus Christus om goed aan ander te kan doen. Hy sê, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. As die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Nou, hierdie donkerheid van binnen wat hy praat, is jou gees. Jou gees moet soos 'n lamp voor Christus Jesus skyn. Maar as ons in haligheid het, julle sien, verkoop jou besittings, as ons in haligheid het, en ons wil nie weggee en seën en ontsla raak van die dinge van hierdie wêreld nie, dan kom maar gierigheid en geldgierigheid en nait kom in en ons wil het binnen in ons hou, dan kom allerhande lelike dinge binnen in ons in, dan, hy sê, dan is die lamp in jou lichaam donkerheid is. Jy sien, dit het iets met die liefde van God in jou gees te doen, wat moet uitstraal na buiten toe. Nou sê hy, hoor gegou hy, niemand kan twee Here dien nie. Want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Wat is Mammon? Geld. Jy kan nie God en geld dien nie. Hy sê, want jy gaan of die een lief hê en die ander een haat, of hierdie een lief hê en weer die ander een haat. So, hy bring 'n vergelyking tussen God en geld. As jy geld lief het, sal jy God haat. Dit is nie ek wat so sê nie, die woord van God sê so. Daarom wil ek na elke een van julle toe kom in hierdie, kom ek en jy wees gereed, want moenie vrees nie, klein kiddekie, dit, julle vader het 'n welbehae daaraan, om die koninkryk aan julle te gee, moenie laat geld vir jou so ding raak, dat jy so in jou hart aan die goed vashou nie, o, jy gaan nie 'n disipel van Jesus kan wees nie, want jy sal behoefte sien, maar jy sal dit net vir jouself hou, en jy sal nie 'n oop hand hê en 'n hart van liefde, om te voorsien in die nood en die dinge van jou broers nie. So amen, jy kan nie God en Mammon dien nie, want jy sal die een lief hê en jy sal die ander een haat. So op hierdie punt van ons bediening wil ek eintlik in my eie lewe ook kyk, dat ek nie geldgedrewe sal wees nie. Ek wil in my eie lewe ook kyk, dat ek absoluut seker maak, dat ek God gedrewe is, met liefde in my hart. Amen. Kom ek en jy kyk daarna, of ons lewens en ons harte so kan doen. Amen. Goed, dan, Matteus 9 vers 16, kom ons kyk gou daar. Matteus 9 vers 16, hoor hierdie. Hy sê, niemand sit 'n nuwe stuk lap op 'n ou kleed nie. Want die aangelapte stuk skeer af van die kleed af en daar kom 'n erger skeur. 'N Mens gooi ook nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Anders bars die sakke en die wyn loop uit en die sakke vergaan. Maar 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en albei bly behoue. 'N Mens gooi nie nuwe wyn in 'n ou leersak nie. Hy bars en dan loop dit uit. Jy sit nie op 'n nuwe kleed, op 'n ou kleed 'n nuwe aangelapte stuk nie. Hy sê, want dan skeer dit af en dit bring 'n erger skeer. Hoor gou wat sê die woord van die Here vir ons. O julle, wees gereed om Jesus Christus te kan ontmoet. Die woord van die Here sê vir ons vandag, moenie vashou aan jou ou lewe nie. Daarom deel jou besittings uit, as jy kan, soos wat die Here, dis 'n toestand van die hart, om 'n hart te kan hê, om te gee, omdat jou hart vir die werk van die Here is, en hy kom ook, as jy aan jou ou lewe vashou, as jy aan jou ou lewe vashou, en aan jou ou maniere, en jou ou dinge, en 'n wêreldse type lewe, en dan wil jy
Een nieuwe lap, een patchy van die evangelie, zo'n ou lappiekie, hier aan jou ouwe vastwerk. Hy sê, dit gaan tot jou nadeel wees, omdat jy net zo'n patch van christenskap so hier op jou wil sit. Hy sê, dit gaan afskeer en dan gaan jy achterkom, daar sit een groter gat. Jy gaan skade aan jou eie geesteslewe doen. Wat kom sê die Heere Jesus Christus vandag deur hierdie woord vir ons? Hy kom na my en hy kom na jou om vir ons te sê dat ons moet 'n keuse maak. Of die Heere of hierdie wêreld. Julle kom ons maak 'n keuse. Of ons gaan die Heere Jesus dien of ons gaan hierdie wêreld dien. Of ons gaan in die gees van hierdie wêreld optree of ons gaan in die gees van God optree. Maak 'n keuse, wil jy eerder 'n splinternuwe, nuwe kleed aantrek, of wil jy die ou dinge wat jy nog lief het en wat jy deur jou vlees nog wil koester hou, en dan wil ons net so lappie van Christus hier aanwerk, sodat ons nou nie te skuldig voel wanneer ons alleen is nie. Kom ek en jy, maak volle oorgawe aan Jesus Christus, die Seun van God. Amen. Dan, 'n mens gooi ook nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Ek sien dit amper as 'n type van 'n lewe, daar buite van maandag tot vrydag werk jy nog, lewe jy nog in die wêreld en soos wat die wêreld lewe, en dan op sondag, dan jy nou in die kerk, halleluja, o die Heilige Gees en die werk van God en alles, so jy is eintlik 'n sondag Christen, nee, en 'n sondag, ek wil dit amper noem, superheilige. Maar maandag, dinsdag, woensdag, donderdag en vrydag, saam met Saterdag, is daar 'n ander mens. Die woord van die Here sê, die sak sal bars en die wyn sal verlore gaan. Weet julle, ek soek 'n egte verhouding met Jesus Christus. Ek wil in die volheid van God ingaan. Amen. Ek wil getransformeer word. Weet julle wat, in daai nuwe sak, wedergeboorte. Ek lê die ou mens af met sy dinge en ek neem die nuwe mens in Christus op, want ek leef nie meer nie, maar Christus Jesus leef binne in my. Ek kyk met ander oë na hierdie wêreld. Die manier wat ek gepraat het, verander nou, klink my stem soos 'n ander stem wat praat julle, want dit is 'n goddelike stem, dit is 'n stem van liefde en van die Heilige Gees. Kan julle sien dat dit is nou 'n nuwe wynsak, 'n leersak wat jy in nuwe wyn in kan gooi en nou sal al twee behoue bly. Jy gaan jou keuse moet maak. Jy moet jou lewe nie maak bietjie van Jesus, bietjie van hierdie wêreld nie. Jy sal verlore gaan. Wat hy eintlik hier sê, jy sal verlore gaan. As jy jou lewe so inrig, kom ons maak totale hart, siel en gees oorgawe om die Here Jesus Christus te dien. Ek gaan vir ons afsluit met Matteus 13 vers 22. Kom ons hoor wat staan daar. Matteus 13 en ek lees vir ons van vers 22 af. Hierdie is die gelykenis van die saaier wat uitgegaan het om te saai. Nou, ek gaan nie die hele gelykenis vir julle lees nie. Ek wil kom by die gedeelte waarin die dorings gesaai is. Dis vers 22. Hy sê, en by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstruk die woord en hy word onvrugbaar. Het julle geweet dat die wêreld se verleiding en die rykdomme van hierdie wêreld die woord van God in jou verstruk? Julle sien daai saad het daar geval in die grond en dit was, daar was nattigheid en daar het sonskyn gekom en hy het begin groei, maar hierdie wêreld en sy dinge het saamgegroei, want jy het dit nooit laat gaan nie. Jy het nie in jou hart 'n vrymaking, 'n aflegging, 'n losmaak van my besittings gekry nie. So jy het nog vasgehou aan die dinge van hierdie wêreld, maar intussen die woord van God ook gegroei. Die woord van die Here sê, die dorings wat hierdie wêreld en sy dinge is en die sorge van die lewe het saamgegroei en dan is dit soos dorings in die natuur opmaak, dan draai hy so om hy plant en hy verstrik hom so, dat die woord eintlik, ek kan het nie beter stel nie, binne in jou lewe versmoor word. Hy sê, maar hoor gou vers 23,
en bij wie op goede grond gesaai is. Sien, hierdie man het een volle oorgawe gemaakt. Hierdie vrou het een volle oorgawe gemaakt en gesê, Jesus is my alles. Ek wil niks van die geest van hierdie wereld en die dinge van hierdie wereld mee te doen, nee, nie. Hoor hier, dit is hy wat die woord hoor en verstaan, wat dan ook vrug dra en oplever. Die 100, die ander 60 en die ander 30-voudig. O julle, as jij een volle keuse vir Jesus Christus maak en jij klaar maak met wereldse muziek, want jy dit nou vervang met christelike muziek. As jy klaar maak met wereldse filmvertonings, want jy het dit vervang met christelike filmvertonings. As jy klaar maak met wereldse vriende, want jy het nou by die huis van die Here aangesluit, by je familie, wat die selle hart en gees as jy het, wat die aangezicht van God soek, en heiligmaking is vir hulle belangrik. Jy het afgestaan van jou ou wereldse vriende, en jy is nou tussen christelike vriende. Want jij hebt een levensverandering in Jesus Christus gemaakt. O jylle, ek kom naar jullie vandaag. Dan zal jij wees als hierdie saad. Jij zal vrug oplever. Jij zal groeien. Jij zal sterk wees. Raai wat. En wanneer Jesus Christus op die wolken komt, dan kom hij bij die, soos wat hij voor die betrouwbare dienstknecht gesê het, goeie en getrouwe dienstknecht. Oor min is jy getrouw bevind, maar ek sal jou oor baie aanstel. Weet jy, terwijl jy hierdie program kyk vanavond, hoop ek jy kyk ook binnenin na jou eie lewe toe. En as jy vandag gevind het, bietjie van die wereld, bietjie van God, en jy vandag gevind het, jy het mammon ook lief, en nie net God nie, en dat jy het nodig om een hartsverandering rondom dit te maak, en dat jy een baie besitlike persoon is oor jou besittings, jy sal iemand sommer invlieg, as daar net so'n bietjie skade aan iets gekom het, wat van jou aardse besittings is, en jy besef, dat daar moet in jou een verandering in Jesus Christus wees, een totale omswaai en omdraai. Dan vraag ik jou nou vanavond, maak jou oor saam met my toe, en bid saam met my. Vader, ons kom na u in die naam van Jesus Christus, die Seun. O Heere my God, kyk in my hart, openbaar my hart vir my, die dinge wat ek koester, Heere, wat besig is om scheiding tussen my en God te maak, Heere. En ek vraag, Heere, bring een hartverandering daar, Heere my God, dat u my eerste, dat u my laaste, dat u my begin, en dat u my einde sal wees in alles wat ek doen. Vader, ek dank u daarvoor, loof u en prijs u, en ontvang dit nou, in Jesus Christus se naam. Amen. Dit is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Hoop hierdie boodskap het ingang by jou gevind, en iets vir jou beteken. Mag die Heere jou seën, tot volgende vrydag aand 7 uur, dan sê ek weer by julle. Baie liefde.